Ons is in die begin van die jaar en ons allemaal het hier mooi voornemens al gemaakt en ons het al hieroor gepraat dat ons hier voornemens maak en ons het gehoor dat in die voornemens wat ons maak, sit ons net nog meer by. In plaas van dat ons gefokus raak, verloor ons ons focus omdat ons so baie goed het om te doen dat ons nie weet wat om te doen nie. En dan, ek weet nie of jy al ook so gevoel het, maar ek ook, ek kyk hier na mense, en dan sien jy, hoe hulle in sekere goed in hulle lewe, in sekere goed uitsort. En dan denk jy dat, hulle hierdie goed wat hulle uitgesort, soke groot veranderinge gemaak het, en plaasgevind het, om al hierdie goed uit te sort. Het jy al oor gedink, om het recht te kry? Dan denk jy, jyne maar, dit is sikkel groot goed en hulle kan het weg, maar ek sikkel met hierdie goed in sekere areas of so. En dan is ek vandag nou vir jou so gevraag het, en ek, jy nou my antwoord, hoe denk jylle sou een suksesvolle, kom ons kyk bijvoorbeeld een huwelik wees, hoe sal een suksesvolle huwelik wees? Dan sal daar baie verantwoorde kom, partij van jylle sal sê, dat een koppel retreat sal moet wees, jy weet dat jylle daar gaan, een kant en sal met een groep mense vir huweliks naweek, ek hoor dit is nogal die inding om huwelik naweke te gaan, so van jylle sal dit sê, ander sal sê wekelikse date night, ander sal weer sê, kry activiteite soos fietsry of bergklim of visvang of so iets wat jylle saam kan doen, ander sal sê, dis om mekaar spasie te gee, om meer hulle passies uit te leef, ander sal sê, jy weet, dit is om meer om met mekaar te communikeer, daar is soos veel baie goed, nee, en is goed, so. Dit is goeie goed, maar wat van as ek sal sê, om een gezonde huwelik te of verhouding te met iemand, is om saam te bid. Nie as lang eeuw en die dag net vir 30 sekondes saam te bid. Dan sê jy dat maar, dit is te eenvoudig. Dit is te klein om hierdie ding te lê. En jy sê, dit is juist. Hierdie klein veranderingkies wat niemand raak sien, wat baie keer groot resultate in ons levens doen. Ons is so gefokus op die groot goed wat verandering moet laat plaasvind in my leven, groot goed wat dinge laat gebeur, maar dan kom daar klein dingetjies wat eintlik groter goed veroorsaak. En God roep ons om hierdie een ding in ons levens in te bring wat maak dat ek een verandering sal laat plaasvind vir hierdie jaar in my leven. Nou ons gaan vandag kyk uit die tekstgedeelte en ons gaan een ander project preek, ons gaan een bykie tekst exegese doen vandag. Maar nou nie so diep hoor, waar ons nie Hebreeus maar, so ons gaan een tekst lees en ons gaan bykie gesels daar oor en dan gaan ons aan. So ons tekst gaan, wat ons gaan lees, is Sagaria 4 vers 6 tot 10. Net een vinnige achtergrond. Toe hierdie gedeelte geskryf was die tempel wat hulle gehad het afgebreek gewees en die volk Israel was gevange geneem en hulle was in 'n ander land gewees. So hierdie geskiedenis kom dat hulle so graag een plek wil gehad het, waar hulle God kan aanbid. En dit was 537 voor Christus, wat dit gebeur het. En, toe kom daar een ou met die naam van Zerubabel, en lei een klomp Israëlieten terug, na Israël toe. Nou, jy moet die achtergrond verstaan, sodat ons hier tekst kan verder lees. So kom daar toe, hulle kom toe terug, in hierdie land, en na 18 jaar, hoor nou mooi,
sê God later vir Zerubabel, ek gaan jou krag gee om die tempel weer te bou. Nou, baie keer dink ons ook, toe ek hierdie stuk lees, dat wanneer God in ons lewens werk, ons dink het in 'n quick fix gaan wees, 'n vinnige ding. Hierdie mense was in ballingskap gewees vir baie lank. En God kry hierdie ou se Babel en hy lei hulle terug na hulle land toe Israel toe. En hulle dink seker toe, maar nou gaan ons, nou gaan dinge gebeur. Jy weet. En dan gaan hy iets baie gevaarlik sien. Ons dink nou met die verandering van die regering wat nou plaasvind, hoor nou mooi, dinge gaan vinnig gebeur, dinge gaan verander. Daar's 'n nuwe, maar wag 'n bietjie. God is nog steeds in beheer. En vir 18 jaar lang moes hulle wag voordat hulle hulle tempel kon bou. Dink ek om God en hy bring verandering in jou lewe en hy roep jou tot verandering, maar kan dalk 18 jaar dalk langer wees voordat daar iets actually gaan gebeur. Nou, dis die agtergrond. So, nou kom ons by vers 6, Sagaria 4 vers 6. Toe begin hy vir my verduidelik. Die Heere wil vir Zerubabel sê, jy sal nie suksesvol wees die militaire mag te gebruik nie. Dit sal jou ook nie help om op jou eie krag staat te maak nie. Dit is die gees van die Heere wat vir jou sukses sal gee. Dit is wat die Heere sê. So hier so in vers 6 kom hy en hy sê, luister hier, God roep jou tot verandering. God roep jou tot sy plan. Maar as jy dink dat dit wat gaan gebeur as gevolg van jou ambities, as gevolg van jou talente, as gevolg van dat jy net mooi en wonderlik is, kom God en hy sê, dit is nie hoe dit gaan gebeur nie. God gee vir jou sekere abilities en goed as bystand, as hulp, maar hy sê vir Zerubabel, jy sal net suksesvol wees as jy op God se krag staat maak. So as jy vir hierdie jaar van 2018 wil ingaan en jy wil 'n sukses maak en jy wil dit wat God jou na toe geroep het, moet dit begin om te sê, nie deur my krag nie, Here. Nie deur my goedheid of deur my goeie planne wat ek maak nie, maar deur die krag wat God vir my gaan gee deur sy gees. So eerste beginpunt is nie om te begin by 'n wonderlike plan nie. Ons dink dat sukses lê baie keer by 'n plan. Hy begin om te sê sukses begin om op staat te maak op God se krag. So ons moet altyd op 'n plek wees waar ons sê, Heer, dis nie deur my krag nie, dis nie deur my vermoë nie, maar net deur die krag wat God kan bring vir transformasie in my lewe, maar dis hy die Heilige Gees wat transformasie in my lewe bewerkstellig. Dan gaan vers 7 aan. Hy sê, geen probleem of struikelblok sal in sy pad staan nie, al voel dit soos 'n berg wat in sy pad staan, dit sal gelyk gemaak word soos 'n plat vlakte. Hier kom God en hy sê, as ek vir jou kom roep na plan van God, wat ek vir jou het, as ek jou begelei na dit wat jy moet doen, sal dit wat jy moet doen, al lyk het hoe groot, nie groot wees nie, want God is saam met jou, en daarom sal jy dit doen, jy sal verander. Die probleem vandag wat ons het in die kerk is mense is traag om te wil verander. Mense is traag om by die plek te kom waar bekering 'n werklikheid in mense se lewe is. Kerke preek nie meer bekering nie, want dit verg te veel werk en opoffering. Hoor my wat ek vandag sê. Kerke preek net goeie verhoudings en sosialistiese sienings, want hulle dink so om die mense gelukkig te hou, om hulle in die kerk te hou, ran ons die besigheid vorentoe.
Maar God het die kerk geroep om vir jou en vir my te roep om te sê, dat daar moet verandering in ons levens gebeur. Berge moet gelijk gemaakt geword het. As die berge nie gelijk gemaakt geword het nie, kon die tempel nie gebouw geword het nie. En net so by the way, dit is ook een geestelike verwysing van na die Nuwe Testamentiese bedeling, om te sê dat ons die huis van God soek, en die huis van God is nie een gebouw nie, maar ek en jy, en daarom moet die berge in ons levens gelijk gemaakt word, ons moet verander, zodat ons waarlik die huis van God kan wees op hierdie aarde. Dan gaan vers 7 verder, wanneer Zerubabel die laaste steen in die tempel inbou, sal die mense skree, mag dit goed gaan met die tempel. Jy sien, God is al klaar by die eindbestemming. God weet wat die einde van enig iets is. En daarom kan ons maar onsself oorgee aan sy krag, want hy is al reeds aan die einde. Al gaan dit beteken nie so goed met ons na die einde toe nie. God is in die einde. En die einde sal altyd suksesvol wees. Hoekom? Nie oor ons abilities en ons so goed is nie. Omdat God reeds daar is. En daarom sê hy daar, so sal die mense dan op die einde skree. Waarlik, God is daar. Nou gaan vers 8 verder. Daarna het die Heere weer met my gepraat en gesê wat ek moet sê. En dan vers 9. Zerubabel het die fundamente van hierdie tempel gelê. Hy sal die tempel klaar bou. Jy sien, daar kan tye in ons lewens kom dat het nie so goed gaan nie. Want nergens beloof die Bybel vir ons, dat het net goed met ons sal gaan nie. Ja, die prosperity belief vandag is om te sê, dat as jy een kind van God is, sal alles mooi uitwerk vir jou. En hoe meer jy perform, en hoe meer jy gee, en hoe meer jy op en af spring, hoe meer trek jy Godse aandag, en dan sal jy gebless wees. Dis nie wat my Jesus gesê het. Hy het gesê, hoe meer jy vir my is, hoe meer sal jy vervolg word. Ons wil nie dit hoor nie. Hoe meer jy vir Jesus is, want hy sê, hoe meer sal het swaarder met jou gaan. Maar, hoe meer dit swaarder met jou gaan, en hoe meer jy vervolg word, hoe meer sal die Heere saam met jou wees. En daarom in die tekst, sê die tekst dan vir ons, dat ons moet hou, want hy sal die tempel klaar bou. En ons wat nog steeds in een bouwproces in ons eie leven is, as tempels van God, op die ouwend van die dag, sal jy die tempel van God klaar gebouw wees, waar hy in woon, waar hy die werk, maar ons moet net moet hou, dat hy ons sal bouw, en dat hy ons sal met ons sal werk, en dat ons een pad sal met ons sal stap, juist in tye, wat het lyk of het stilstaan, want baie keer, mense, het jou gebouwe gebouw, jylle wat nou extensions in gedoen, jylle, aan die begin is hy so opgewonde, want dan kom die mere op, dan kom maar tyd, dan lyk het of alles stilstaan, het lyk het net of alles wil klaarkom nie, het lyk net of die bouwers meer lus het nie, het lyk net of die producte op die rechte plekke wil kom nie, en nee, jylle wat nou gebind, weet waarvan ek praat, en dan op die dag, dan is alles klaargebouw, en hy prachtstuk staan daar so, want God bou die tempel, en so moet ons nie moed opgee nie, want God is werkzaam in ons leven, vir 2018.
En dan gaan tye kom hier in hierdie jaar, wat jy gaan dink, Here, maar waar is jy? Ek kan nie sien waar jou hand in my lewe is. God, hou nie op om aan ons te bang nie. Onthou dit. En dan vers 10, sê die volgende. Die werk, en dis 'n bemoedigende teks, die werk wat nou aan die gang is, hoor nou mooi, daar's 'n werk in jou lewe waarmee God besig is. Die werk wat nou aan die gang is, lyk miskien klein en nie waffers nie. Maar moenie die waarde daarvan onderskat nie. Want wanneer God in ons lewens werk en na klippe die een na die ander opgestapel word, wanneer dan eers 'n stap in ons lewens geneem word, miskien is dit 'n klein veranderingkie, miskien is dit net nodig dat jy daai eerste klein treekie moet stap en jy dink dit is waardeloos, jy dink ag wat niemand gaan dit eers raak sien nie, sê hierdie teksvers vir ons, moenie die waarde van wat in jou lewe gebeur onderskat nie. Want jy sien, daar is ouens in die Bybel, soos Dawid. Dawid het die Goliat verslaan, en ons allemaal het hierdie geestelike hinkering in ons levens, om die Goliat in ons levens te verslaan. Maar voordat hy die Goliat in sy leven kon verslaan, het hy eers geoefen met een slingervel in die veld met diere en heel goed wat sy skape wou aanval. Dit was klein dingetjies, maar dit het hom voorberei vir die Goliat in sy lewe. Ons kyk na Daniel, almal wil soos 'n Daniel wees en sê, my geloof moet soos Daniel wees, wat in die leeukuil ingegooi word, daar by die leeus, ek is courage, ek sal dit kan doen. Sal jy? Hoe Daniel daarby uitgekom, om 2 keer 'n dag te gaan bid. Sal jy dit doen? Dis klein dingetjies wat gemaak het, dat hulle sulke groot geloofsmanne was. So ons gaan hierdie reeks, gaan ons kyk na klein dingetjies, klein dingetjies, klein aanpassingetjies, dalk in, soos klein aanpassingetjies in ons gedagtes, in ons woorde, in ons gewoontes, wat ons moet maak, om 'n groot verskil in ons lewens te maak. Ek wil afsluit met die Bybel, met die volgende gedagte, van Dawid, wat 'n man van God se hart was, en weet julle, wat was sy een ding, wat hy gedoen het? Sê Psalm 27 vers 4, een ding, vraag ek van die Here, sê hy. Een ding vraag ek van die Here. En dit sal ek bly soek, sê hy. Om in die huis van die Here te bly, al die dae van my lewe, om my te verbly in sy goedheid en in sy tempel daaroor na te dink. Klein dingetjie wat gemaak het dat hy 'n man van God is, so na in God se hart was. Wat gaan jou klein dingetjie wees hierdie jaar wat 'n groot verskil in jou lewe gaan maak? Here, baie dankie dat jy vir ons geleenthede gee om te verander, om voor te berei, sodat God se werk in my lewe kan gebeur, sodat ek die tempel van God kan wees. Baie keer is ons so gefokus, Here, op groot goed wat ons dink moet verandering bring. Kom hier en sê vir ons, klein dingetjie, een dingetjie wat ons moet aanpas, wat ons moet verander, sodat 'n groter resultaat uit ons lewens sal voortvloei. Bid ek vir elkeen, Here, dat U ons sal help in hierdie reeks, dat ons sal daai een ding sal raak sien,
zodat God zijn geest voor ons verandering kan brengen. Zodat God zijn geest voor ons kracht kan geven om deur te stap ieder jaar. Zodat daar voor ons leven zal wees. En ik dank je daarvoor. In Jesus' naam. Amen.